speciaal met julle. My bessies, wat ons saam met ons panna cotta gaan bedien, het ek my gefriesde bessies in 'n voedselverwerker. Ek gaan saam met hulle, gaan ek dan nou 45 ml strooisuiker bysit, so dis 3 eetlepels. 1 2 3 en ek gaan hulle net saam blits tot hulle lekker fyn is. Dit hier gaan 'n bietjie raas, so as julle my verskoon, sal ek vir julle wys hoe hy lyk as hy klaar is. Hier het ek my mengsel wat ek in die voedselverwerker fyn gemaak het. Ek gaan hom nou op in 'n pan in die op die stoof sit en net hom verhit sodat die suiker kan smelt en hy stroperige sousie kan word wat ons dan saam met ons panna cotta bedien. Dit begin sommer dadelik smelt. Die bessies wat gevries het, gaan vir jou 'n bietjie ekstra vloeistof gee. Hou 'n oog oor hierdie omdat suiker geneig is om baie vinnig te smelt en baie vinnig te brand. So ons wil hierdie kook totdat hy 'n bietjie gereduseer is en totdat hy stroperig is. Ons wil nie hy moet by 'n kraak stadium kom nie. So ons wil ons vloeistof regtig net hê dat hy lyk soos 'n dik stroop. Goed, jy sal sien hy het nou in kleur bietjie toegeneem. Hy het 'n helderder rooi kleur gekry. En jy sal sommer sien as ek my lepel deurtrek, het hy mooi gereduseer. Jy kan sien dat hy net effe afkoel en dit word dan bedien saam met ons panna cotta.